gaan aangaan om met jou te praat. Ek het so 3 weke terug het ek gepraat en ek het vir jou gevra, wat soek jy hier? Kan jy onthou ek het daaroor gepraat? Wat maak ek hier? En as jy nou sal agterkom wat ons vanoggend ook gaan praat, is ek eintlik besig om met jou te praat om vir jou te sê dat jy het 'n roeping en 'n doel hoekom jy hier op die aarde is. En dan vanmorgen gaan ons praat en ons gaan nog steeds kyk in Moses se lewe en ons gaan praat oor hoekom doen ek wat ek doen? Het jy al gewonder? Jy het 'n patroon in die lewe waar volgens jy optree. Die ou mense het altyd gesê, jy is gemaak en laat staan en so is jy. Maar daar is 'n sekere goed in jou lewe wat maak dat jy doen wat jy doen. Nou, ons gaan eers die Bybelteks lees en ons gaan lees uit Eksodus 2 vers 11 en 12 en dan vers 15. Ons gaan net uit die verse lees. Eksodus 2 vers 11 en 12 en 15. En het gaan oor Moses. En in die dae toe Moses al groot was, het hy na sy broers uitgegaan en hulle harde om by arbeid aangesien. En hy het gesien hoe 'n Egiptiese man, 'n Hebreëse man, een uit sy broers slaan. En hy het hierheen en daarheen gekyk. En toe hy sien dat daar niemand was nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan en hom in die sand begrawe. Vers 15. En toe Farao van die saak hoor, het hy probeer om Moses dood te maak. Maar Moses het van Farao af weggevlug en in die land Midian gaan woon en hy het by 'n put gaan sit. En Moses het van Farao af weggevlug en in die land Midian gaan woon en hy het by 'n put gesit. Nou ek wil begin vanmôre met 'n storie. Nou in my begin daar toe ek geleer het hoe om te surf, het ek eendag toe ek nog 'n kort bord gehad. Nou het ek 'n langbord, dis ek oor die poep wat nou met by die langbord pas, maar ok, toe het ek nog 'n kortbord gehad, so toe was ek nog lekker manoeuvreel, maar so het ek eendag gaan surf, daar so by Melkbosstrand, en ek kan onthou, het ek agter die branders gelê, en terwyl ek so lê die dag spesifiek, was die water baie helder gewees. En ek so afkyk, toe swem daar 'n haai onder deur my bord. Eers het ek gedog, ek het my verbeel. So het ek gekyk, en die mense langs my gekyk, en 'n reaksie gesien. So toe dog ek, oké, okay, dan moet dit die real deal wees. Maar ek was nie bekommerd nie, want ek het geskat, dat hierdie haaitjie, maar net 'n meter of wat is, hy kan mos nie veel doen nie, kan hy? Tot ek later jare in my lewe besef het, dat alle haaie het tande, ongeag van hulle grootte. Maar jy sien, dink 'n bietjie oor, dat daar in ons lewe, baie goed op die ondervlak, onder die water in ons lewe is. En dis hoekom ek wil hê, jy moet buite jou comfort zone vanoggend wees, dat jy 'n bietjie kan verder kan ervaar. Wat ons as mense het goed, of ons dit kan sien, en of ons dit daarvan weet, of nie weet nie. En of ons dit verstaan, of nie verstaan nie. Maar daar is goed. Van die goed is goeie goed. Maar van die goed is bedreigende goed. En net so is dit die story van Moses en vanmôre
is dit ook die story van ons. Want jy sien, in Moses' story, in die drie verse, wat ons vanmorgen gelees het, lees ons en ons sien, dat die Bybel daar sê, dat Moses het groot geword. Maar toe hy groot geword het, het hy bewus geword van 'n ervaring, van iets wat by hom is, en wat hy opgebou het in sy lewe. En dit kom skielik na vore met 'n woede uitbarsting, toe hy iemand wou doodmaak. En sy reaksie daarop was om te wil vlug. Hy het eers hierdie kant toe gekyk. En toe het hy daardie kant toe gekyk en hy het daar doodgeslaan en begrawe. En hy het gevlug, sê die Bybel, na Midian toe, na 'n woestynplek toe. En hy het daar gaan sit, maar toe hy daar kom, het daar iets met hom gebeur. Daar was 'n verandering wat gebeur het met hom. Maar daar was 'n probleem. Wat jy sien, in sy verlede het hy in 'n wêreld van geweld groot geword. Nou sonder om vermoere sielkundige te wees en of 'n terapeut te wees in hy goed, kan ons besef dat as jy in 'n huis van geweld groot word, dat daar slegte goed is, daar's pyn, daar is woede, daar's afguns, daar's verwyte, daar's selfs baie keer dood wat kom in so 'n huis. En dan besef ons, dat hy die Moses eindelijk, maar net in 'n onstabiele huis, groot geword het. Want eers, moet jy mooi dink, het hy groot geword, by sy ma, en na een ruk, toe word hy gestuur na die paleis toe, na daar in Egypte, en daar het hy groot geword, en die Farao'se dogter gee hom 'n naam, en die naam van Moses. So ek dink hy het 'n naam gehad, toe hy by die huis was, maar toe hy in die paleis kom, toe kry hy nog 'n naam, en sy naam word Moses. Ontvang in 'n mandjie, is die naam. En hy beleef Moses, twee wêrelde. Ons sien in die gedeelte wat ons gelees het, dat hy verlang het om na sy broers toe te gaan. Hy wil by sy broers gewees het. Die Hebreërs. Hy is nie op die plek waar hy wil wees nie. En so is ons, baie van ons, nie op die plek waar ons wil wees nie. Moenie worry nie, is net die voeltjies bo op die dak, hoor. Hy wil graag by sy broers wees, maar het hy nou te doen met twee kulture? Die een kultuur van die Hebreërs en die kultuur van die Egiptenare, en dan het hy nog twee tale, die taal wat die Hebreërs praat, die taal wat die Egiptenare praat, twee godsdienste. Dink net, wat was in daardie oukie, daar in die manse lewe. En ons besef, dat hy met die identiteitskrisis sit in sy lewe. Hy weet nie wie hy is nie. Jy sien, wanneer ons onsself daar bevind, dan het ons 'n klomp antwoorde nodig vir 'n klomp vrae wat in ons lewe het, wat ons nie kry nie. Want as jy nie weet wie jy is nie, weet jy nie waar jou huis is nie, weet jy nie met wie jy in kontak moet kom en nie, weet jy nie wat jy moet doen nie. En ons weet dat die navorsing, 'n identiteit, 'n belangrike aspek van jou lewe is. En dat al vroeg in jou lewe gevorm word.
So ons weet dat Moses loop met 'n geweldige groot passiewe aggressie rond die binne in hom, hier binne. En een dag skielik, toe kom het net uit. Het jy al iets gedoen? Dit het al met my gebeur, so ek is vandag eerlik. Jy doen iets, en dan skrik jy half vir jouself, en wat jy besef, maar wat ek doen is nie eintlik ek nie. Ek weet nie hoekom ek het doen nie. Nou, ek weet van mense, wat snaak so goed doen, en dan, jy weet, wat hulle nie sekere situasies kan hanteer nie, doen hulle snaak so goed, en dan besef hulle, en jy besef, maar, dit wat ek doen, wow, wat doen ek? Het was jy op so 'n plek? Wees eerlik vir my, en dan wonder jy, waar kom dit vandaan? Ek dink dit is een van daardie ervarings wat Moses beleef het. Hy doen die regte ding vir die Hebreërs. Hy doen die regte ding, maar op die heeltemal die verkeerde manier, wat sy motief was uit woede uit. Maar ons besef dat Moses verwond was deur sy kinderjare. En wat met hom gebeur het, so hy sit met hierdie geweldige uitdagings in sy lewe, as gevolg van sy verlede. Maar nou is die vraag vanmôre wat ek vir jou wil vra. Almal van ons sit met 'n verwonding in ons lewe. Wat is jou wond? Vanmôre. Miskien is jou wond vanmôre dat jy dalk in 'n disfunksionele gesin groot geword het. Dink 'n bietjie daaraan. Dink 'n bietjie aan die dinamika daarin verbonde. Dalk het jy gesoek vir hierdie perfekte ouers wat vir jou hierdie liefde sal gee en hierdie regte aandag, maar ongelukkig is dit nie daar nie. Ongelukkig is die mens so onvolmaak dat ons nie altyd die perfekte liefde en aandag van ons ouers gekry het, en jy sit verwond. Dalk het jy in 'n huis, of is dalk jy nog steeds in 'n huis, wat daar alkoholisme is. En een ding van alkoholisme is dat is baie selfsugtige soort van ding is, want daar word baie keer verwyte rond gegooi, en die verwyte is, as jou skuld dat ek drink, is jou skuld of, en daar sit jy, met die verwonding, in jou lewe. Dalk is dit die verwonding wat in jou lewe plaasgevind het, nie as gevolg van 'n disfunksionele huis nie, maar dalk is dit 'n uitdaging dat jy met 'n fisiese iets meer gebore is wat jy moet aanwerk en dit trek jou half terug, dit ry jou. Dalk het jy vroeg in jou lewe 'n ouer verloor. Dit is verwond jou. Dalk is daar 'n siekte toestand waarmee jy te doen het. En dit hou jou terug. Dit verwond jou. Wat jy kan nie aangaan nie. Ons almal is verwond. Die vraag vanmôre is jy bewus van jou pyn? Wat doen jy daarmee? Is daar iets vanmôre in jou lewe wat onafgehandel is? Daar is dalk iets in jou lewe wat maak dat jy dis konstruktief is, wat buite beheer is. En jy weet nie hoe om dit te hanteer nie. Jy weet nie hoe om dit te bestuur en te handle in jou lewe nie. Wat doen? Wat kan ons met dit doen? Wat doen jy met dit? Ons kan soos Moses gaan. Die eerste ding wat ons doen, ons kan dit begrawe soos Moses. Gaan ons probleem begrawe. Hy het sy probleem begrawe.
Dit is opmerklik dat mense met baie opsies nie regtig geconnect is met hulle verwondie. Hulle verstaan nie regtig hulle verwonding nie. Wat jy sien, sodra jy baie opsies het, dan laat my dink aan die story wat Jesus vertel het, en ek dink, dit is deel daarvan wat hy bedoel het, want hy sê, dit is so moeilik vir 'n ryk man, om in die koninkryk van God te gaan, en dit beteken nie om hemel toe te gaan nie, dit beteken om onder die heerskappy van God te staan, want daar is soveel opsies in jou lewe tot beskikking, dat jy dit weg kan hardloop, of weg kan redeneer, of weg kan leef, en dit is hoekom daar so mense, wat soveel dinge in hulle lewe het, maniere in hulle lewe het, maak asof hulle leef, asof daar niks fout in hulle lewe is, en dan op 'n dag, op 'n onbewaakte oomblik in jou lewe, wanneer jy dink jy is alleen, dan kom daai verwonding na vore. Baie van ons leef baie keer met hierdie gedagte, dat ons goedkeuring by ander mense moet kry. So ons doen sekere dinge in ons lewens, so dat mense vir ons sê, nou gaan nou jou gebid, well done Jane, jy het goed gedoen, en ons voel, yeah, I am the man. Of ons voel, baie keer leef ons as ons hier perfectionistiese mense, en ons sê, ach nee, maar dit is net alright, om skoon te wees en dinge recht te, dit is ok, maar onder diep is daar een high fin, dit lyk nie miskien nou gevaarlik nie, maar die high fin is daar. Of dalk is jy een van die mense wat heeltemal afgesny is van jou innerlike emosies. Dit maak dat dit 'n effek het op jou verhoudings. Jy is so afgestomp met jou emosies, omdat dit verband hou met jou verlede. En dit beïnvloed jou hele menswees. Dit is 'n hyfen in jou lewe. Ja, ons sien die hyfen, maar is nog nie hier nie. Dalk sit jy vanmôre met vrese, en as gevolg van vrese vir hierdie lewe, vrese om dinge te doen, kan jy nie waag wat God vir jou in store het nie, want jy wil nie daai stap van geloof neem om te gaan haal wat God vir jou het nie, want jy is bang. Dis 'n haai vin in jou lewe, dis 'n haai onder jou. Jy sien, hierdie haie in jou onderbewussyn, wat die onder rond swem, kom baie keer in jou lewe, en het bring jou op 'n destructiewe, gevaarlike plek, wat jou ontneem van die lewe. En jy bevind jouself op 'n plek van isolasie en eensaamheid, waar jy afgesny voel van mense met jouself en met die allerbelangrikste, met God. Wat kan ons doen? Erken jou pyn. Erken om te sien dat daar is wel 'n haai wat hier onder deur my swem en hy het tande. Die Bybel kom, ek dink dit is die prentjie wat die Bybel vir ons wil skets, is om te sê, herken wat in jou lewe aangaan. Jeremia 6 vers 14 in Engels sê dit so mooi, hy sê, you can't heal a wound by saying it, it's not there. So dit is belangrik, dat ons het moet herken, maar ook hoe ons dit herken. Want daar is twee maniere hoe mense baie keer pyn in hulle lewe, verwonding in hulle lewe herken. Eerste is om slagoffer te speel. Ja, het is seker maar my skuld dat my ouers so is. Het is seker maar my skuld dat my lewe nie so uitwerk nie. Het is seker maar my skuld dat die dinge my so gaan so wat gaan.
is verkeerd. Die ander ding is, ja, dis almal se skuld, dis hoekom het dit met my so gaan. Dis daai een is 'n skuld, dis daai een is 'n skuld, dis daai omstandighede is 'n skuld. Maar ons het almal keuses wat ons moet uitoefen. Maar jy sien, want jou identiteit word gevorm, word geveef in jou pyn en in jou storie. Daarom moet ons op 'n plek kom met die naam van Midian. Ons moet in 'n woestynplek kom. Ons moet in 'n ander omgewing kom. Moses moes in 'n ander gebied kom, sodat hy net weer op 'n plek kan kom waar daar ander spasie is, waar daar ander ritme is, waar daar ander insigte vir sy lewe is. Jesus kom en hy sê vir die disippels, hy sê, weet julle wat, julle moet 'n stil plek in jou lewe, in jou daaglikse routine hê, sodat jy by my kan uitkom, sodat jy by my kan kom sit, sodat ek en jy in verhouding kan kom. Dit is nodig, dat ons in hierdie normale gang van hierdie lewe, hierdie normale geraas waarin ons gewoond is, ek het nou die dag te sien, ek 'n prentjie op Facebook, het kyk so lag, en die prentjie is, die ou sit met sy earphones op, met sy tablet en of sy iPad of wat ook al en sy en TV screen en die selfoon en alles. En die Here sê vir hom: "Hoor, ek is hier, my hoor nie, want al hierdie geraas is so in sy ore en sy lewe." En God sê: "Ek wil hê jy moet eintlik kom sodat ek weer met jou kan gesels." Sodat jy weer in die ritme kan kom en sodat jy kan verstaan. Pascal sê, hy het gesê, jy weet wie is Pascal, nê? As jy nie weet, jy gaan Google dit. Hy sê, al die probleme van die wêreld kan opgelos word as mense leer net om stil te sit op een plek. Moses het gaan sit by 'n put. En is my so wonderlik die simboliek daarvan, die put. Want waar 'n put is, daar diep in daai put is water. Jesus sê, as jy na my toe kom, Johannes, hy sê, as jy na my toe kom, dan gee ek vir jou strome van lewende waters, wat uit jou binneste sal uitvloei. Dit sal uitborrel as jy net na my toe kom en by my kom sit. Moses se lewe, toe hy daar gaan sit, sien ons daar gebeur 'n transformasie in sy lewe. En dit het veroorsaak, en jy kan gelees Eksodus 2 vers 22, het hy een van sy kinders die naam gegee van 'n vreemdeling, want hy het gesê, ek is 'n bywoner in hierdie land. So hy, toe hy gaan sit, toe begin daar iets en hy begin besef wie hy is, hy begin te verstaan wat sy verwonding is. En hy kom met hierdie bewussyn van sy bewonding. So hy begin, om toe hy begin 'n inkyk kry oor hierdie toestand van hom, is daar waar God toe vir hom ontmoet en roep. Baie keer is dit nodig dat ons sal begin en verstaan, sodat God ons kan roep. En wat sê die Here vir hom? Moses, ek wil hê, jy moet die mense daar in Egipte gaan uitlei. So met ander woorde, toe Moses sy verwonding verstaan, toe vat God dit en hy vat hom terug na daai plek waar hy see gekry het en hy bring 'n wonderwerk daar uit. En God wil jou help om jou terug te vat dat dit wat jou storie is, waar jy see gekry het, sodat God jou kan help sodat hy die eer daai kan kry. Here, so kom ons vanoggend
En ek weet vanoggend is hier mense wat pyn en verwond is. Hier is God in ons onderbewussyn wat nie altyd lekker is nie. Maar deur hierdie story van ons lewe wil ek om inskakel met die kruis. Sodat hierdie kruis gebeure vanmôre vir my lewe kan bring in hierdie pyn en hierdie verwonding. Daarom bid ek vanoggend Here vir elke een dat U hulle sal aanraak. Dat U hulle sal genees. Dat ons sal uitgaan met 'n story van God wat leef hier in my. En daarom bid ek vanoggend Here vir U liefde, vir U genade in ons lewens. Raak ons aan. Leer ons om by die put te gaan sit, om stil te word soos Moses, sodat ons 'n bewuswording sal kry oor ek en U, dat ons by mekaar, by ons by U sal inskakel. Want U kom by Moses en sê U vir hom, hy vra, "Wie is U?" En U sê, "Ek is." En ek is beteken die een wat alles laat gebeur en laat leef. Leer ons om by U in te skakel. En ek dank U daarvoor. Amen.